So, ons recap net eers gou die if-funksie en dan gaan ons leer hoe om meer as 2 opsies te akkommodeer. So in graad 11 het julle geleer van 'n gewone if-funksie en 'n basiese if-funksie begin altyd net met 'n logical test, waar ons actually, basies wat jy doen met 'n logical test is jy vra vir die rekenaar 'n vraag. Basically soos om te sê, skyn die son buite. Okay? En dan gee die rekenaar vir jou 'n antwoord terug. Hy sê true of false. En onthou in Access, true kan ook beteken yes, nee. So hy sê basies vir jou ja of nee. En as hy vir jou sê ja, dan kan jy 3 opsies kry. Jy kan laat hy vir jou 'n funksie, 'n formule of 'n boodskap doen. En dieselfde met false. Ons gaan nou daarna kyk in detail. Right, so heel eerste daarbo is die syntaks, 'n gewone if. Se syntaks, die manier hoe hy geskryf word, is if, logical test, dan die value of true, dan die value of false. Nou, 'n logical test bestaan uit 3 gedeeltes. Ek vra, is waarde A is buite gelyk aan son. Kyk, waarde A vergelyk met waarde B. Kom ons kyk gou in die voorbeeld wat ons nou net gedoen het. Ek kan actually, het julle geweet, jy kan, en ek wil hê jy moet dit nou toets, ek gaan jou gou wys, dan wil ek hê jy moet dit self toets. As ons gaan kyk, soos hierdie spreadsheet waarmee ons nou gewerk het, jy kan 'n logical test doen sonder 'n if. Jy kan net gaan sê, is hierdie investment term, dis my waarde A, gelyk aan short, byvoorbeeld. Jy kan dit nou toets vir long. Dan gaan jy sien, gee die rekenaar vir jou antwoord, true of false. Toets dit gou, doen dit gou self, toets of hy long is. Is die investment term long? Jy sou gesien het, die if, die logical test gee actually vir jou true of false, nee. Nou, 'n waarde A of waarde B, wat ons gebruik vir die vergelyking, kan of 'n selverwysing wees, ons het mos nou gesê, is daai sel, nee? Of dit kan 'n funksie wees, ons kan actually 'n funksie gebruik in plaas van dit. Dit kan 'n teksboodskap wees, ons het mos nou gesê, is dit gelyk aan long of short, nee. Dit kan ook 'n vaste numeriese waarde wees. So kom ek wys jou nog 'n voorbeeld waar ek 'n funksie of 'n numeriese waarde gebruik. Ek kan actually hierso sê, in plaas van month, kan ek daai funksie gebruik en sê, is daai funksie gelyk aan 9. So my waarde A is die funksie en my waarde B is die nommertjie 9. Ek vergelyk die 2 met mekaar en dan kry ek ook 'n true of 'n false. En dan kon ek my count ifs, hierso gaan jy sien daar's 'n true want hy is die 9de maand. En dan kon ek my count ifs gedoen het en eerder net getel het hoeveel trues is daar. OK. Goed. Nou, die operator, die een wat in die middel is, en dit geld dieselfde vir count if, sum if, vir al die ander, die tipe operators wat mens kry is groter as, kleiner as, gelyk aan, groter gelyk aan, kleiner gelyk aan, nie gelyk aan en gelyk aan. Jy sal oplet dat die groter gelyk aan en die kleiner gelyk aan, se gelyk aan is altyd na die tyd. Nee? Nie voor die tyd nie. OK. So, as daai toets se antwoord ja is, in plaas van dat ons wil hê daai blokkie moet sê true of false, kan ons dan met 'n if-funksie 'n argument insit waar die true vir ons een of ander antwoord gee. En daai antwoord, as die antwoord ja is, die toets word geslaag, dan het ons 3 moontlikhede. Hy kan vir ons 'n funksie doen, 'n formule of 'n boodskap. Soos om te sê, as ek nou gesê het, skyn die son buite, is buite gelyk aan son, dan gaan die value of true wees, bring sonskerm, value of false, bring 'n sambreel. OK, goed. Value of false, presies dieselfde, as hy die toets dryp, as hy die toets nie slaag nie, as die toets se antwoord nee is, as die vraag se antwoord nee is, selfde 3 opsies, funksie, formule of 'n boodskap. Right. Kyk nou gou vir my na daai voorbeeld en kyk of jy vir my kan uitfigure en in woorde sê wat word daar gedoen.
pause net vir 'n oomblik en kyk net dat almal 'n bietjie kans kry. Alright, so ek dink 'n paar van julle het dit nou al uitgefigure. Ons kyk basies hierso. As mens dit, Laurens het dit lekker kortliks gesê. As die kos verval het, kry jy 10% afslag. Anders betaal jy gewone prys. OK, ek gaan nou vir jou wys hoekom. Sien, as die item, want wat ons toets is ons kyk, B2, hier is ons B2, dis die expiry date, vandag of voor vandag is, dan moet daar 10% van die prys afgetrek word, want die prys is in C2 en ons maal dit met 0.9. Ons gaan nou oefeninge doen daarmee. Anders gaan jy die gewone prys betaal. OK, so daai kan 'n 3-punt teorievraag wees. Ja, want daar's 3 goed. Jy moet sê wat die toets is, jy moet sê wat die value of true en die value of false is. Maar jy kan nie net sê, as dit vandag of kleiner gelyk aan vandag is, dan moet jy dit maal met 0.9. Jy moet dit sê in woorde wat 'n normale persoon kan verstaan. OK. Goed, so, ek wil hê ons moet gou 'n oefening doen. So, gaan saam met my, maak gou 'n blank Excel dokument oop. En kom ons kyk gou hoe werk gewone omskakelings van persentasie. Right, so tik in vir my. Ek gaan dit hier op die bord ook doen as jy wil saam kyk. Kom ons begin bo. 1, 10 en 100. En dan kan jy intik 0.1, 0.01, 0.1 en 1. OK. Nou, het jy geweet dat hierdie, kom ons doen sommer dit ook gou-gou. 10 op 100 en 100 op 100. Hierdie 3 is alles dieselfde as jy dit in berekeninge gebruik. OK? As jy, kom ek wys jou hoekom? Wel, hierdie 2 is dieselfde. As jy formateer gou kolom B as persentasie. Sien jy? So 'n getalletjie 1 is dieselfde as 100%. Dis dieselfde as 100 op 100. 'n getalletjie 0.1 is dieselfde as 10%. So kom ons doen gou-gou 'n toets. Skryf in vir my 100 en format dit as rand. En dan werk jy vir my uit hoeveel is 5% daarvan. Nou jy kan dit op 'n klomp verskillende maniere doen, maar jy gaan dieselfde antwoord kry. Of jy nou uitwerk 5% met 'n persentasieteken, en of jy dit nou uitwerk en sê 0.05, dan gaan jy ook dieselfde antwoord kry. Al daai gaan vir jou dieselfde antwoorde gee. Ja, soek net 5% van 100. OK. Al daai gaan vir jou dieselfde antwoord gee. Toets dit gou, doen een van hulle. Die een wat jy gewoonlik nie sal doen nie, doen hom. Alright, goed, laaste ding. Nou, wat ek wil hê jy moet besef is, as ek wil 10% aftrek van hierdie getal, het ek basies, ek het klomp opsies, maar ek het die lang manier en ek het die kort manier. Ek kan gaan sê, ek doen dit nou vir jou dat jy dit kan sien, ek kan gaan sê, daai minus, ons gaan weer daai ene, maal met 10 op 100, dis 'n helse lang pad, OK? Of ek kan net sê, daai maal met 0.9.
Want dit is outomaties mos nou 90 op 100. Dis 10% minder as die volle getal. Daai twee gaan vir dieselfde antwoord gee. OK. Right. Ek gaan nou vir jou gou 'n vraag op die skerm wys. Daar's vrae wat jy moet vir huiswerk doen, dis nie baie nie. Maar die twee wat ek nou vir jou gaan wys, moet jy nou gou vir my in Word skryf. Ek wil net die antwoord hoor en dan gaan ons aangaan met die volgende werk. So, wag, maak dit gou vir my op die public oop, want jy kan kies of jy die Engels of Afrikaans wil doen. So, gaan na public toe, RTT graad 12, teorie ondersteuning, en dan is die onderste twee, Afrikaans of Engels, en ek wil hê jy moet net 1.10 en 8.62 doen, die twee wat aan die onderkant van die bladsy is, die res is vir huiswerk, die onderkant van bladsy 1. Right, so die eerste een, sy antwoord is? Nee. Right, nou die tweede ene is 'n triekie een, daar's baie mense wat goed assume. Julle assume dat hulle die ure wat die mense gewerk het, moet maal met hierdie bedrag. I don't know why. Al wat hulle sê is, die funksie slaag nie om die bonus toe te ken aan werknemers wat langer as 27 uur gewerk het nie. So eintlik wil hulle hê dit moet gebeur. Bespreek twee maniere waarop die fout in die funksie reggestel kan word. OK? So ek gaan vir jou wys. So die eerste een is 'n oplossing. Sal jy sien as ek die antwoorde wys? Dit was A. Die res, ek weet dis bietjie onlogies, want hoekom sal dit nie vir 81 en hoër ook A wys nie, maar dis wat die vraag was. Hulle het net gesê, wat se ene gaan fit? Daai ene 'n A gee, en dit is A was die antwoord. OK, nou sê hulle vir hierdie ene, hoe kan ons die funksie fix? Right. Nou, as ons kyk na hierdie ene, dit was die oorspronklike, en hulle sê, daai ene is verkeerd. Die eerste manier hoe ons dit kon fix is, nie net jy kan dit 'n groter as maak nie, jy kan nie net sê jy kan die pyltjie omdraai nie, jy moet sê jy moet die kleiner gelyk aan verander na 'n groter as, want hulle het gesê dit is langer as 27. OK? Dis die eerste manier. Die ander manier is jy kan die value if true en die value if false omruil. Want nou sê dit as die persoon minder as 27 uur gewerk het, dan kry hulle nie 'n bonus nie. Anders kry hulle 'n bonus. So met ander woorde, die mense wat meer as 27 uur gewerk het, kry 'n bonus. Nee? So basically kan jy vir jouself picture, hierdie is 'n kolom wat gesê het bonus. Wie kry 'n bonus? Right, so die eerste funksie het nie gewerk nie, maar as ons daai selfde funksie, die reggemaakte ene gaan copy, dan werk hy.